Goeiemôre kindertjies. Of goeiemiddag daar waar julle nou luister vir oom Jan Miller. Jan dink hierdie storie self uit. Hy het geskryf ook en hy gaan dit nou vertel vir julle. Ek gaan vir julle nou 'n storie vertel kindertjies. Maar voor ek begin vertel, bid ek eers God wat ons almal gemaak het, se rykste seën oor julle almal en oor my ook en oor ons almal toe. Nou lekker luister kindertjies na jakkals en 'n Baba Jan. Nou ja maatjies, julle weet mos jakkals is 'n skelm dier en hy bly altyd honger. Hy kry nooit genoeg aan eet nie. Nou ja, een môre is hy ook lekker honger en hy besluit toe hy wil nou 'n lekker vet hoender gaan vang van boer. Maar nou wil hy nie alleen gaan nie. Hy gaan nou sy vriend Baba Jan saamneem. Maar dan dink jakkals, hy moes alleen gegaan het, maar die ding is dit, hy gaan nou vir jakkals gaan nou vir Baba Jan in moeilikheid beland as die hond daar kom. Dit het jakkals nou in gedagte, hy moes 'n skelm, hy wil mos nie seer kry nie, al vang hy nonsens aan, moeilikheid maak en steel, dan wil hy mos al die dinge op die ander diere pak. En so gaan hy dan nou maak dat arme Baba Jan daar gebyt word deur die hond. En hulle twee kom by mekaar uit. Hy sê goeiemôre neef Baba Jan. Baba Jan sê goeiemôre neef Jak. Kry dit anders. Gereed mevrou. Ry toe en wat is dit ou neef Jak vra ou neef Baba Jan. Ou neef Baba Jan, ek is baie honger, is jy nie ook honger? Ja, o neef Jak, jong, my mag raas van hongerte. En my ou kindertjies en my ou vroukie is net so honger. Nou maar ja, o neef Baba Jan, daar moet ons aan na boer toe gaan. Boere daar 'n lekker hoender ook en daar is vet hoender. Hoenders en vet hoender kuikens. En jy kan lekker perskes eet. Boer se perskes is nou lekker goudgeel. Maar dan moet ons nou gaan. Daar kan jy nog perskes inpak vir jou samvat vir jou vrou en jou kindertjies ook. Nou maar goed, ons maak so ou neef Jak. En hulle is daar weg. En jakkals is daar in toe by boer kom in. Boer se hoenderhok in en hy en Baba Jan bal jaar daar in die perskeboom en hy eet en hy eet. En hy vat perskes saam. Ja, julle weet mos hoe maak hy maatjies. Hy sit dit onder sy blad neef Baba Jan. En Toe blaf boer se pitbull. 'N Pitbull is 'n hond wat sy bek sluit, sy mond sluit soos 'n krokodil. Dan ruk hy 'n stuk vleis uit daar waar hy gebyt het. Ja, kindertjies, julle moet versigtig wees ook vir pitbulle. Wonder. En toe blaf die hond. Woef, woef, woef. En neef Jak skrik so groot en hy sê uit die hoenderhok uit sonder 'n hoender maar en hy hardloop en neef Baba Jan is ook daar uit. Want hy weet hoe gevaarlik is 'n pitbull. Hy is nie bang vir hond nie, neef Baba Jan nie, maar hy weet die pitbull hoor kom gebyt het en raak hy stuk vleis uit. En hulle hardloop en hulle hardloop, maar ou neef Baba Jan het nog sy perskes ook. En toe dink jakkals aan 'n plan. En die hond kom al nader. Hy sê toe vir ou neef Baba Jan, sê jakkals, ou neef Baba Jan, nou moet jy op my rug kom klim. Hy draai jy vir jou om, dan gaat hierdie hond dan dink is 'n snaakse Baba Jan. Snaakse jakkals met 'n Baba Jan kop van agter. Dan gaan hy terugdraai en terug weg hardloop. Dan is ons los. Toe sê die Baba Jan, nou nie op Jak net te gooi my nie, onder my van die hond laat byt. En nou maar toe, hardloop hulle verder en verder. En toe raak jakkals kwaad. Want die hond kom al nader en hy vang Baba Jan en sê, as jy dan nie wil maak soos ek sê nie, ou neef Baba Jan, dan gooi ek jou nou in die hond in. En ou neef Baba Jan gee hom 'n harde krap. En jakkals sê, en ou neef Baba Jan. En hulle hardloop en hardloop toe hulle, toe jakkals vir hom bekry, toe hulle by krans na in boer se huis. En ou neef Baba Jan is rats uit in die krans uit en hond is agter hulle hond blaf, woef, woef, woef. En die jakkals sê toe vir neef Baba Jan, neef Baba Jan, help my uit. En Baba Jan sê, nee, neef Jak, ek kan nie, daar gaat ek teruggly. En dan gaan my perskes ook uitval. En daar kry hond, Baba Jan, en Baba Jan kom weg, amats. En hond kry toe daar vir ou neef,
Jak, en hy byt daar vir neef Jak net een hap. En daar het neef Jak hank en pank huis toe geloop en 3 weke siek gelê. Daar, dis vlieg dan, dis aan die Baba Jaan en die jakkels.